Hartlike goeiemôre van my kant af, weer eens 'n wonderlike voorreg om so saam met u te wees en mag die Here ook vir ons saam seën. 'n Reier is nogal 'n opportunistiese jagter. Dus gebruik hulle elke geleentheid om te jag as daar 'n geleentheid vir hulle is. Hulle eet verskeie geleenthede deur die dag, maar hulle is redelik meer aktief wanneer daar kleintjies is. Hulle sal deur die dag en deur die nag jag en veral hier met sonsopkoms en sonsondergang is hulle hoogste tyd wanneer hulle dan ook begin jag. Die volwassenes moet omtrent so tussen 330 en 500 gram kos 'n dag dan inkry, maar wanneer hulle kleintjies het, dan verdubbel daardie hoeveelheid wat hulle dan moet jag. En wat ook wonderlik is om net te weet dat hulle partykeer selfs palings en dan ook slange sal vang, veral klein slangetjies, as hulle die geleentheid ook kry. Wanneer dit kom by die dinge van die Here en ons praat oor die mens se hande, lees ons in Psalm 24 vers 3: Wie mag klim op die berg van die Here en wie mag staan in sy heilige plek? Hy wat rein van hande en suiwer van hart is, wat sy siel nie ophef tot nietigheid en nie vals sweer nie. Die woord van die Here kom leer vir ons hierso ook rondom die verhouding waarin ek tot God staan, as ek ook tot hom nader. Juist met die gedagte, wie mag klim op die berg van die Here, en wie mag staan in sy heilige plek? Dink maar besonder aan Moses, daardie geleenthede wat in God se teenwoordigheid was dit seer sekerlik hierdie man wat skoon, rein lewe voor God gehad het, wat sy gewete hom nie aangekla het nie, en wie se lewe voor die Here skoon was. Hy kon voor die Here staan, en sê die woord van die Here, dat as ek in so 'n verhouding tot God staan, dat ek ook die seën van die Here sal wegdra. Daarom het Adam Clarke ook daarvan getuig. Hy sê, wie se gewete onberispelik is, wie se hart sonder bedrog is en onbeïnvloed deur onheilige hartstogte. So, hier gee dit net vir ons 'n bietjie 'n prentjie van hoe ons lewe voor die Here moet wees. Nou, rein hande vloei uit 'n rein hart uit, en daarom moet ons seker wees dat ons harte gereinig is, ook wanneer ons in die teenwoordigheid van God ook wil kom, en ons saak voor die Here ook wil stel. Daarom het Dawid ook bid in Psalm 51 vers 12, skep vir my 'n rein hart, o God, en gee opnuut in die binneste van my 'n vaste gees. Hy wil in die regte verhouding tot God staan, en in daardie verhouding kan daar ook soete gemeenskap tussen hom en God weer wees. Daardie gemeenskap wat herstel is. Psalm 73 vers 1 tot 3 sê ook dan vir ons, waarlik God is goed vir Israel, vir die wat rein van hart is. Maar wat my aangaan, en hier verwys hy na sy eie lewe, hy sê, my voete het amper gestruikel, my voetstappe het byna uitgegly, want ek was afgunstig op die onsinniges, toe ek die voorspoed van die goddelose mense gesien het. Hy sê, hy was amper uit die regte verhouding met God gewees, toe hy na al hierdie dinge kyk, en daarom moet ons fokus altyd op die Here wees, en nie op mense nie, sodat ons lewe voor die Here skoon en rein kan wees. Spreuke 20 vers 9 sê, wie kan sê, ek het my hart suiwer gehou, ek is rein van my sonde? Is 'n vraag wat seer sekerlik aan ons elkeen gevra moet word, wat ons eerlik voor God moet antwoord. Kan ek sê dat ek my hart suiwer voor God gehou het, dat ek rein is, dat daar nie sonde is nie, dat my hande nie bevlek is voor die Here nie, en dat ek eerlik en opreg voor God staan? Jeremia 4 vers 14 sê, was jou hart van boosheid, o Jerusalem, dat jy gered kan word? Hoe lank sal jou onheilsgedagtes jou binneste vertoef? Dat daardie geleentheid ook, wanneer ons dan ook bewus word van onrein hart, dat die Here ons hart sal kom reinig deur sy kosbare bloed van die Here Jesus Christus, soos die woord van die Here sê, en die bloed van Jesus Christus, sy seun, reinig ons van alle sonde, dat ons rein voor die Here mag staan, en ons gedagtes, ons gewete ons nie sal aankla nie, en ons 'n skoon lewe voor die Here mag hê. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die kosbare bloed wat ons wil reinig. As daar dinge in ons lewe is, dat U dit ook sal kom uithaal en kom skoon was, sodat wanneer ons ook tot U nader, ons rein voor U mag staan. Amen.